Ouma Rooi, die legendariese tannie. Sy is onderpresident van Suid-Afrika omdat sy koeksister doen. Ons het klaar hier gemeet, dis level-headed. Julle kan sien hoe level is dit. Wat nog beter is, kyk, Queen Camilla is nou so lelik soos die nag en sy het 'n mond soos 'n perd, maar kyk hierdie grootte. Dis soos jy hom wil hê. Nie alles wil jy so klein hê nie, maar koeksuster wil hê, want jy kan hom met een slag in jou mond sit. Wat ook oulik is, ons het hom onderteken met die blou pen van kwaliteit. So as hierdie pen dit ding geteken het, is hy deur, hy's in. Jy kan spaar op Vaseline, want hierdie suikergehalte is so goed. Hy smeer jou lippe. Jy het nooit weer Vaseline of lippies nodig. Hierdie koeksuster het 'n natuurlike glans. Ander mense spuit hulle koeksusters met haarsproei. True story. Nie Ouma Rooi nie. Kyk haar, kyk daai glans. En as jy hom geëet het, het jy ook daai, kyk, daai portuur is net so in mekaar getrek. So ek gaan nou vir jou sê, hulle is op Nampo. Doen jouself 'n guns as jy nog nie was nie, in die padstal saal, maar jy moet hardloop. Voorrade raak by die minuut minder. So hierdie is die wenresep. Op Queen Camilla. Ja, jy sal 'n hele pak moet eet, want haar mond is so groot, maar kyk net hierso. Oh. As jy hom vinnig eet, maak hy nie vet nie. Kyk maar.